Nou dit is my probleem dan nou weer, is mense wat net 'n versie wil gebruik om hulle standpunt te staaf of om iemand te laat skuldig voel, dan gebruik hulle net 'n versie uit konteks uit. Soos jy Levitikus wil gebruik om vir iemand te sê, hoor hierso, kyk hierso, die Bybel sê jy mag nie 'n tattoo hê nie. Dan gaan ek vir jou sê, hoekom sny jy jou hare? Hoekom sny jy jou baard? Verstaan jy? Dan mag 'n man nie skeer nie. Ja. En hy sê dit in dieselfde hoofstuk. Dit is die probleem. Hy sê dit, dis nie eers iewers anders nie, dis presies in dieselfde hoofstuk. En dit sê ook jy mag nie klere van twee verskillende materiale dra nie. Hoeveel van ons klere van vandag is twee verskillende materiale? Ja nee. Dit is min wat ons 'n suiwer ding dra. Meer ons onderklere is nog geneig om dalk net katoen te wees, maar baie van ons ander klere is gemeng. Selfs net jou skoene. Ek meen, ek is seker hierso my tekkies het verskillende materiaal uitgemaak. So net daar sou ek al die wet gebreek het. En wat mense nie besef nie, ons lewe in 'n samelewing wat mense sê, ja, okay, die sonde is groter as die sonde, maar laat ek jou vertel, hier ding is in dieselfde hoofstuk. As jy jou snor sny, as jy jou baard sny, as jy jou hare sny, as jy ander klere aan het wat gemeng is in materiaal, is jy dan net so skuldig soos iemand wat 'n tattoo het, as jy dit so wil regverdig? Ja, dis die ding wat mense nie altyd wil hoor nie, is dat jy wil vingerwys, maar jy vergeet van die dinge wat jy ook doen. En dis maar 'n baie belangrike ding om na te kyk, veral in hierdie konteks met hierdie verse. As jy net wil gaan kies en keer wat jy wil doen, wat jy wil hê, dan gaan dit nie werk nie. Dan is jy net so skuldig soos die volgende persoon. Absoluut. En weer eens, lees die Bybel in geheel, mense. Ons kan nie 'n versie wil vat omdat jy nou nie van iemand hou nie en jy wil hom nou pak slaag gee nie. Dan moet alles van toepassing wees. Dan moet jy nou begin kyk hoe dan gaan daai goed nou op jou begin van toepassing raak. En dan moet jy nou na die hele wet begin kyk. Dan selfs soos ons gesê het, varkvleis eet, eendvleis eet. En verskillende vleise wat ons wel nou eet, is ook verkeerd. So dan, jy verstaan, jy kan nie die wet wil net sekere goed uit die wet uit van vir jou van toepassing wil maak nie.